Watter een van die volgende vergelykings verteenwoordig 'n krakingsproses? Die korrekte antwoord is C. As dit kom by krakingsreaksies, begin ons altyd met 'n alkaan. So A is 'n alkeen, eteen, B is ook 'n alkeen, okt-1-1, en D is oktan-1-ol, 'n 8 koolstof primêre alkohol. So die korrekte antwoord moet C wees. So in hierdie reaksie begin ons met oktaan en die produkte wat vorm is heksaan, 'n alkaan, as ook eteen wat 'n onversadigde alkeen is. Nou hierdie kan of termiese kraking wees waar hoë temperature en hoë druk vereis word, of katalitiese kraking waar 'n katalisator soos platinum benodig word, as ook lae temperature.